Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout. Jy luister na Geeskragtig en vandag se onderwerp is die Gees leer jou om tussen vals en waar te onderskei. Die geeskraggedagte is die Gees is die lig wat jou help om waarheid van misleiding te onderskei. Johannes 16 vers 13 leer, wanneer hy kom, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die waarheid lei. Ons leef in 'n tyd waar soveel stemme mekaar weerspreek en dit moeilik is om vals beloftes te onderskei van wat waar is. Sonder die Gees se leiding kan jy maklik verward raak of selfs mislei word. Die Gees bring helderheid en wys jou die rigting van die ware weg van Christus, die weg, die waarheid en die lewe. Ek bid graag saam met jou. Heilige Gees, lei my in u waarheid. Help my om te onderskei tussen wat vals en wat eg is. Onthou, daar is meer teksgedeeltes wat regtig in diepte verduideliking gee. En as jy in die teksgedeelte kyk, dan sal jy sien dat dit hier gaan oor die Gees wat jou geloof suiwer wil hou. In 'n wêreld vol onrus en misleiding is die Gees die lig. Dis soos met enige oefening wat dit toewyding vra om 'n gees van onderskeiding te kan ontwikkel. En uit hierdie gedeeltes uit kom daar dan ook 'n vraag. Waar het jy al gesien dat vals boodskappe jou geloof wou verwar? En hoe kan jy die Gees toelaat om jou sintuie te oefen in onderskeiding? Ek nooi jou uit om hierdie gedeeltes te gaan lees, net om dieper vertroud te raak daarmee. Môre se vraag gesels ons oor hoe die Gees jou vreugde bring, selfs in moeilike tye. Mag dit vir jou 'n mooi dag wees. Mooi bly.